Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Koerant, Saterdagoggend 10 Augustus. Ek is op die hoek van Riebeek en Skeperstraat, waar hierdie Audi S3 vanoggend, dit klink van die omgewing van so 2 uur se kant, hier in hierdie muur vasgery het. Tussen 2 uur en 3 uur, klink het my. Daar was nie mense op die toneel nie. Die owerhede het 'n opdrag gegee dat die voertuig ingesleep word, want die eienaar van die voertuig het nog nie opgedaag nie. So hulle het nou die insleepdienste laat kom om hom weg te sleep. Thomas, ¿verdad?